op kerkplein in Pretoria. Nee, kyk, Donald Trump is Amerika se dubbelkenner. Dan het ons natuurlik vir Steve Hofmeyr wat verlede Saterdagoggend 8:00 'n gig gedoen het op Kerkplein in Pretoria. Dit was 'n bietjie vroeg vir sy Neil Diamond treffers, maar 'n paar fans het wel die stem uit volle bors gesing. Hulle het ook die vierkleur en die ou Suid-Afrikaanse vlag rondgeswaai. Ek wonder, gaan sit jy dan na die tyd in Wimpy met jou ou vlag T-shirt en bestel 'n cheese griller? Steve het wel nie gesing nie, maar 'n toespraak gelewer in 'n bulletproof vest nogal. Hy het gesê apartheid was nooit daar om enigiemand te onderdruk nie en in 2016 wil volke soos in enige ander tyd weer apart wees. Regtig Steve, het jy HF Verwoerd se toesprake gaan opsaak vir inspirasie? Gaan jy volgende vir ons begin vertel Hitler was eintlik nogal 'n nice ou? Nee Steve, jy is nie Suid-Afrika se Donald Trump nie. Onthou, hier is Suid-Afrika, nie die VSA nie. Jy praat nie namens Afrikaanse mense nie en jy gaan nie 'n boere Brexit begin nie. Jou toespraak is suig, Steve, soos een groot oranje blanje blou. Dit dan jou mis my. Blou job. Sit flop. Oranje blanje blou job. That's what he thinks about.